Goeiemôre vriende, baie welkom by vandag se erediens boodskap. Ons gaan kyk vandag na die volgende gedeelte uit die Bybel uit Johannes 2 vers 13 tot 22. Jy sal onthou, dis die gedeelte waar Jesus aan die tempel gekom het en gesien het hoe word daar handel gedryf en dan het hy almal daar uit daai tempel uit weggejaag. Nou die tema vir die preek is wanneer die kerk 'n tuiste is. Kom ons begin. Nou broers en susters, kom ons hoor die fotum en ons ontvang ook die Here se seën. Die fotum is soos volg. Jesus Christus het gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe, behalwe deur my nie. Ontvang dan ook nou die seën van die Here. Broers en susters, die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle almal wees. Amen. Kom ons sing die volgende lied tot eer en verheerliking van God se naam. Broers en susters, kom ons raak nou rustig in ons harte. Kom ons bid saam. Ons almagtige hemelse Vader, Here, baie dankie vir hierdie dag. Dankie vir die week wat verby is, dat u krag in hierdie tye altyd vir ons beskikbaar is. Here, dankie dat ons kan weet dat u vir ons seën met wonderlike dinge. Dankie dat ons elke nuwe môre kan opstaan en die dag beleef. Here, dankie dat ons mense rondom ons het vir wie ons kan lief wees en wie vir ons lief is. Dankie vir al die dinge wat ons het, die kos, die klere, 'n huis, 'n kar. Here, daar is so baie dinge, as ons sit en stil raak, waaroor ons kan dankbaar wees. Here, dankie daarvoor. En in dieselfde asem, Here, vra ons dat U ons sal vergewe vir ons swakhede. Here, as mense het ons die geneigheid om dinge te sê, te doen, of te dink, wat nie reg is nie. Partykeer sê ons niks nie, partykeer doen ons niks nie, en dis net so erg. En daarom vra ons Here dat U ons sal vergewe daarvoor. U mag ons in hierdie nuwe dag net van vooraf probeer om U naam te verheerlik. Here, ons bid vir ons land, sy omstandighede, vir die wêreld. Mag U ons stuur na uitkoms. Dankie Here dat ons weet dat U altyd aan die werk is. Baie kere is dit agter die skerms en ons kan dit nie altyd raak sien nie. Ander kere werk U deur ons, Here, gebruik U elke een van ons om dit wat goed en mooi moet wees in hierdie wêreld na vore te bring. Here, ons bid vir mense met wie dit nie goed gaan nie. Mag U vir hulle help en hulle bystaan en vir hulle uitkoms bring. Ons bid vir mense wat siek is. Here, ons bid dat U hulle sal genees. Here, ons bid vir mense wat miskien swaar gemoedere het, mag U vir hulle vrede gee, mag U vir hulle troos, mag U vir hulle krag gee. En Here, dan bid ons dat U deur U woord vanmôre met ons sal praat. Help dat U woord altyd, Here, ons help om te groei, nie te kyk na ons eie lewens en ons omstandighede, en ook dat ons soekend na U woord sal luister, om daarin te vind, dit wat ons weet, U wil hê, elkeen van ons moet hoor. Here, dankie dat ons so na die woord kan kyk, en ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Geliefdes, ons skriflesing kom uit Johannes 2 vers 13 tot 22.
Kom ons luister daarna, kom ons lees dit saam. Die reiniging van die tempel. Die paasfeest van die Jode was naby. En Jesus het daarvoor na Jerusalem toe gegaan. Op die tempelplein het hy die verkopers van beeste, skape en duive gekry en die geldwisselaars wat daar sit. Toe het hy met toukies 'n sweep gemaak en almal uit die tempel uitgejaag, ook die skape en die beeste. Die geld van die geldwisselaars het hy op die grond gegooi en hulle tafels omgekeer. Vir die mense wat die duive verkoop het, het hy gesê, "Vat hierdie goed hier uit. Moenie die huis van my vader 'n besigheidsplek maak nie." Toe het sy disippels daaraan gedink, dat daar geskrywe staan, "Die liefde vir u huis verteer my." Maar die Jode het hom aangespreek en vir hom gesê, "Met watter wonderteken kan u vir ons bewys dat u hierdie dinge mag doen?" Jesus het hulle geantwoord, "Breek hierdie tempel af en in 3 dae sal ek hom oprig." Die Jode sê toe, 46 jaar lank is daar aan hierdie tempel gebou en u sal hom in 3 dae oprig? Met hierdie tempel het hy egter sy liggaam bedoel. Later, nadat hy uit die dood opgewek is, het sy disippels daaraan gedink dat hy dit gesê het en hulle het die skrif en die woord van Jesus geglo. Ons lees tot sover, die gras verdor, die blomme verwelk, maar die woord van God, dit is ewig en dit is waar. Broers en susters in ons Here Jesus Christus, hier is vir u 'n vraag. Het dit al met jou gebeur? Het jy al vir jouself gesê, tot hier toe en nie verder nie? In een van daardie tye toe jy jou asem ingetrek het en eerder weggestap het van die situasie af. Want dit wat besig is om te gebeur, staan jou nie aan nie. Dalk het dieselfde situasie homself al vele kere herhaal. En dan daardie dag toe jy besef het, jy kan nie weer wegdraai nie, tot hier toe en nie verder nie. Ek kan nie meer stil bly nie. En toe het jy iets redelik dramaties gedoen. En wanneer jy terugkyk na die situasie, besef jy dat jy dalk emosioneel slimmer kon gewees het. Maar dit wat gebeur het, het die kameel se rug gebreek, soos hulle sê. Jy kon nie langer stil bly nie. Kan jy so 'n situasie onthou? Dink mooi terug en net dalk kan hierdie verhaal van Jesus wat die tempel reinig sin maak vir ons. Maar voordat ons met die verhaal begin, wil ek vra dat ons sal kyk na sommige dinge wat verwarring veroorsaak rondom hierdie incident, sodat ons werklik kan hoor wat hierdie verhaal vir ons wil sê. Soms word ons aandag afgelei deur sekere dinge en dan mis ons uit op wat die verhaal eintlik vir ons wil sê. Kom ons kyk. Dit is Paasfees. Paasfees, een van die grootste feeste in die lewe van 'n Jood. Hulle onthou en vier die uittog uit Egipte wat Moses gelei het. Elke gelowige Jood wat in staat was om die reis na Jerusalem aan te pak en soontoe te gaan het om offers te bring by die tempel het dit gedoen. Deur die offers te bring is vergifnis bewerkstellig en op hierdie wyse het hulle ook 'n lojaliteit teenoor betoon as lojale Jode teenoor God. En hulle het van oral uit die wêreld gekom om in die tempel tydens Paasfees te wees. Jesus en sy volgelinge was ook in die stad gewees. Nou verbeel jou hoe dit tydens die Paasfees moes gewees het. 'n Tipiese besige stad wat uit sy nate bars met besoekers vanuit die uithoeke van die wêreld. En ek vermoed dat die gasvryheidsbedryf verskriklike lot geld gemaak het in hierdie tyd. Strate het krioel met mense en almal wat gefokus is, is daar vir hierdie een ding waarop hulle fokus. Om by die tempel uit te kom, sodat Paasfees offers gebring kan word. Die offers wat gebring moes word, het van baie dinge afgaan. Waarvandaan jy afkomstig was, byvoorbeeld,
hoe oud jy is, watter tipe werk jy gedoen het en ook jou sonde. En 'n lang lys van ander dinge het jou tipe offer wat jy bring bepaal. Jou offer kon wissel van 'n duif of 'n gerfkoring of selfs iets meer indrukwekkend soos 'n onbesmette os. Meeste offers het 'n dier ingesluit. En dit was baie belangrik dat so 'n dier perfek en onbesmet moes wees. Dit het beteken dat die dier nie net fisies perfek moes wees nie, maar dat die dier ook skoon en gesond moes wees. En hier het die probleem gelê vir hulle wat van ver af gekom het. Mense het meestal gestap. Rowwe terrein was hulle voorland. En hoe in die lewe kon jy nog jou offer saamdra of aanjaag en toesien dat dit ongeskonde in die hande van die priester beland? En dis hier waar mense die besigheidsgeleentheid raak gesien het. Dis mos 'n Joodse kos, nê, om geld te maak. En dis wat ons hiervan lees en hoor, 'n omstandigheid waar hulle geld maak. Jy sien al die stalletjies op die tempelgrond. Daar by die stalletjies kon jy jou offer koop teen 'n prys natuurlik. Jy was uitgelewer aan die geldwolwe, met ander woorde, want offer moes jy gaan offer. Maar om op die tempelgrond te kon kom, moes jy ook toegangsgeld betaal. 'n halwe sikkel of jy het buite gebly. Mense wat van ander dorpe en stede afkomstig was, moes eers hulle geld omruil omrede hulle nie die geld omrede nie geld beskikbaar gehad het wat in Jerusalem in gebruik was nie. En die geldswisselaars het hier weer 'n groot profijt gemaak. Kry jy die prentjie? Sien jy die muurnes van mense? Aanskou die chaos in die omgewing van die tempel. Hoor jy die geraas en beleef jy die samedromming van mense? Mense staan in rye by die geldwisselaars, besig om te onderhandel oor die wisselkoers. Nogmaals rye om toegang tot die tempelgronde te verkry. So ook rye by die offerverkope. En die opportuniste maak sakke vol geld. En as jy dalk gedink het dat die tempelpersoneel 'n simpatieke oor vir die tempelgangers gehad het, maak jy 'n groot fout. 'n Persentasie van die verkope het in die tempel se geldkoffers beland. Dit klink kompleet soos 'n tempelkaping, as mens daai tipe woord kan gebruik. So besig en woes was dit rondom die tempel. Nou broers en susters, wat is hier besig om te gebeur? Wat besig is om te gebeur, mag ons help verstaan wat deur Jesus se gedagtes moes gegaan het toe hy teen die trappe van die tempel uitgeklim het om die tempel binne te gaan. Wat het Jesus gedink? Wat was in sy gedagtes aan die gang? Daardie oomblik toe Jesus kyk en luister en besef tot hier toe en nie verder nie. Ons word vertel dat Jesus met touwtjies 'n sweep gemaak het en almal uit die tempel gejaag het, ook die skape en die beeste. Want genoeg was genoeg. Hy het die hele storie bekyk en besef, dis nie hoe dit hoort nie. Die geld van die geldwisselaars het hy op die grond gegooi en hulle tafels omgekeer. Ons lees, vir die mense wat die duiwe verkoop het, het hy gesê, vat hierdie goed hier uit, vat het weg. Moenie die huis van my vader 'n besigheidsplek maak nie. Kom ons roep gou halt. Kom ons stop net eers. Hoor nou mooi. Jesus sê nie vir ons dat ons bazaar of ons kuieraande by die kerk nie mag plaasvind nie. Allermins. Jesus se woede was nie gemik teen die verkopers nie. Sy woede was gemik teen die feit dat mense uitgebuit word. Dit was nie die geld wat betrokke was nie. Dit was omrede een groep mense, 'n ander groep hanteer asof hulle niks werd en van geen waarde voor God is nie. Hierdie uitbuiters het dit gedoen in die plek waar billikheid en regverdigheid veronderstel was om seë te vier. In God se tempel ontaard mense in aasvoels en hyenas. En Jesus neem standpunt in. Hy trek 'n streep in die sand. Tot hier
en nie 'n duimbreedte verder nie. Jesus se optrede het baie mense se aandag getrek. Die Sadduseërs, mense met geld en mag, het gesien dat hulle inkomste stroom besig is om skade te lei. Die priesters met die priesterlike drag het langs hulle gestaan, hoogheilig en ook met baie mag en gesag. Daar kyk hulle na hierdie naïewe prediker van Galilea wat hulle na 'n spulbedreurs laat lyk. Ek vermoed hulle was warm onder die kraag. Manne wat nie maklik vergeet en vergewe nie. En ek vermoed dat Jesus se optrede die leiers van daardie tyd grensloos geïrriteer het. Jesus was hierna 'n gemerkte man. Jesus se disippels het dit besef. En een van die disippels haal Psalm 69 vers 17 aan terwyl hulle in die verbasing so staar na wat Jesus besig is om aan te vang. En hy en hulle sê: "Die liefde vir u huis verteer my." Die disippels het besef dat Jesus genoeg gehad het. Genoeg was genoeg. Die einde van die reis was in sig. Soos die engel sê, hier kom ons nou by the point of no return. Nou wat neem ons vanoggend huis toe? Kom ons hoor mooi. Was so drie dinge. Eerstens, Jesus was ontsteld dat mense mekaar nie as gelyke voor God hanteer nie. Uitbuiting in die ergste graad. Tweedens, is hierdie verhaal nie 'n oproep vir ons om tafels om te keer en mense uit mekaar te jaag omrede ons sterk voel oor 'n bepaalde saak nie. Niemand kan hierdie verhaal van Jesus misbruik om hulle saak van watter aard ook al te regverdig nie. Onthou, ons sien nie die wêreld soos wat Jesus die wêreld sien nie. Met ons beperkte verstaan kan ons nie besluit om namens God mense leed aan te doen nie. Die oordeel kom ons nie toe nie. En dan derdens, wat ons wel van hierdie verhaal kan huis toe neem, is om te probeer verstaan waarom Jesus op so 'n wyse opgetree het. Hierdie verhaal se boodskap is glashelder. Ons taak is om toe te sien dat hierdie aanbiddingsruimte, ons kerk, ons gemeente, nooit 'n plek sal wees waar enige persoon op 'n manier gehanteer sal word as minderwaardig en ongelyk nie. Ons taak is om ons huis skoon te hou van sulke dinge. Dinge wat mense kan laat voel dat hulle nie tuis is nie, onwelkom of onveilig of ingeloop. Ons taak is om die een reël van 'n skoon huis na te kom. Wees lief vir mekaar. Nou as mens dit sê, onmiddellik kom Jakobus 2 by mense gedagtes op. Die volgende staan daar: as jy werklik die wet van die koninkryk van God onderhou, soos dit in die skrif staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, dan doen jy reg. Maar as jy die mense na die uiterlike beoordeel, doen jy sonde en veroordeel die wet van God julle as oortreders. As iemand die hele wet onderhou, maar in een opsig struikel, is hy skuldig ten opsigte van al die gebooie. Is wat ons in Jakobus lees. Nou maar broers en susters, ek wil nou vir jou 'n ding sê. Ek weet iets van ander mense wat baie ander mense dalk nie weet nie. En Jesus het my dit geleer. Wat? Wat is dit, wonder jy dalk? Wel, ek het by Jesus geleer dat ander mense my naaste is. En hoor nou, dag vir dag leer ons by Jesus om vir ander mense om te gee soos vir onsself. Ons weet, ons kan nie God lief hê as ons hart te hard is teenoor ander nie. God se liefde is konkreet. Sy liefde is nie net woorde nie. Dis ook nuwe verhoudings en nuwe dade. En daarom leer ons om nie boek te hou van ander mense se foute nie. Onthou Korintiërs 13, 1 Korintiërs 13. Ook verwag en glo ons die beste van ander Christene soos wat ons by Paulus hoor in 1 Korintiërs 13. Alles oor die liefde wat daar gelys. Gaan kyk weer wat staan daar oor 1 Korintiërs 13. En dis die dinge wat ek en jy as kerkgangers, as gelowiges, as mense wat deel is van die huis van die Here, ons wat sy huis 'n tuiste moet maak. Die kerk moet 'n tuiste wees. Ons werk is om die liefde
te demonstreer en uit te leef. Ons moet kan werk aan groter geduld met mekaar. Jou woorde kan altyd meer sagter en meer opbouend wees. En omdat ons eerlik moet wees met mekaar, moet ons vir mekaar sê as daar iets is wat krap, as ons nie saamstem nie, as ons ongemaklik voel. Nooit mag ons mekaar agteraf beskinder of mekaar se name met modder gooi nie. Jou integriteit maak vir die Here saak, ook vir medegelowiges. As gelowiges in die nood is, wees daar vir hulle. Dra mekaar se laste. Ek doen dit nie net omdat ek wil gawe wees of vriendelik wees nie, of omdat ek wil hê jy moet dit eendag terug doen aan my nie. Mens moet dit net kan gee. Maar volg die roete van naaste liefde, omdat jy weet, die Here gee baie om vir ander. Broers en susters, die opdrag, of kom ek sê eerder, die uitdaging vir hierdie week is in jou stilte tyd. Gaan dink daaraan oor hoe maak ons, maak jy en ek, die kerk, die huis van die Here, 'n tuiste. Hoe handel ons teenoor mense? Kan mense by ons agterkom dat ons hulle akkommodeer in liefde? En kan ons altyd waaksaam wees om te pas op dat ons die dinge waaroor ons geloof moet gaan, die beginsels van ons geloof, dat ons dit nie sal prysgee omdat ons meer mens is as wat ons kind van Christus is nie, van God is nie. Kom ons dien mekaar altyd met eindlose vreugde en eindlose liefde. Amen. Broers en susters, terwyl jy so sit, kom ons sluit ons oor en bid ons saam. Almagtige Hemelse Vader, Here, dankie dat ons kan kyk na u optrede en sien dat u eintlik so opgetree het vir mense. Omdat u bewus was daarvan dat een groep mense die ander groep uitgebuit het, beroof het, en dat dit glad nie pas by u huis nie. Here, het u gesien dat die kerk, die woning waar ons by mekaar kom om u te aanbid en saam te bou en te groei as mense, dat dit nie 'n plek moet wees waar die slegte, die negatiewe, die selfsug van die mens teenwoordig is nie. Here, dankie dat ons in u daad kan sien dat u dit nie duld nie. Maak dit ook so, Here, dat elkeen van ons, as ons hier by die kerk is of daar waar ons in die wêreld buite is waar mense ons identifiseer as kerkmense, dat ons so sal lewe dat mense kan sien dat ons wat kerkmense is, 'n tuiste skep waar mense veilig is en waarna hulle na Jesus, na u toe kan kom, waar hulle in liefde ontvang kan word en waar ons mekaar opbou en verstewig en versterk. Here, lei ons in hierdie week wat voorlê, help ons in ons stilte tyd om na te dink oor dit wat ons vandag gehoor het. Mag ons kinders ook voorberei om kerkmense te wees, omdat ons 'n gesin is van liefdevolle mense wat mekaar in liefde ontvang en mekaar aanmoedig in liefde. Mag ons kinders en ons kinders se kinders altyd u woning, u huis sien as 'n plek waar ons in eerbied en regverdigheid, respek, opbouend en groeiend teenoor mekaar sal lewe. Here, dankie dat ons na u woord kon kyk, daaruit kon leer en daardeur groei. Here, so bid ons dit in Jesus se naam. Amen. Geliefdes, kom ons antwoord nou die Here deur die sing van die volgende lied.
Geliefdes, ontvang nou die seën van die Here en gaan in vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen. Broers en susters, mag jy 'n geseënde Sondag hê en 'n voorspoedige week. Totsiens.